Salams and welcome. Thank you for joining me in episode number 428 of the Afrikaans translation of the Holy Quran. Ons is nou besig met die Heilige Quran en dit is die Heilige Quran by Imam M.A. Baker. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. In the name of Allah, most gracious, most merciful. In die naam van Allah, die barmhartige, die genadige. Excuse me. Episode 428, hoofstuk nommer 39, die groepe, Surah 39, Surah Az-Zumar. Afdeling 6, Goddelike genade, sê: O my dienaars, wat julle siele onreg aangedoen het. Laat ons weer lees. Sê: O my dienaars, wat julle siele onreg aangedoen het, wanhoop nie aan die genade van Allah nie, want waarlik Allah vergewe sonde geheel en al. Alhamdulillah, right? Astaghfirullah. Hy is die vergewensgesinde, die genadige. Wend julle tot julle Heer en onderwerp julle aan hom voordat die straf oor julle kom, want dan sal dit te laat wees. En volg die beste wat deur julle Heer aan julle geopenbaar is, voordat die straf onverwags oor julle kom en julle dit nie sal verwag nie. Sodat geen siel kan sê: O wee my, dat ek te kort skiet in my plig teenoor Allah, en ek was inderdaad een van die spotters. Of dat hy sal sê: As Allah my gelei het, sou ek ook een van die Godvreesendes gewees het. Of dat hy sou sê wanneer hy die straf sien: As ek nog 'n kans kan kry, sal ek ook tot die weldoeners behoort, maar dan is dit te laat, nee, baie laat, nee mense. Waarlik, ja, my tekens het julle bereik, maar julle het dit verloon en julle was arrogant en ongelowig. En op die dag van hersinnis sal julle hulle sien wat leuns teen Allah versin het. Hulle gesigte sal swart gemaak word. Is daar dan nie 'n oord in die hel vir die arrogantes nie? En Allah sal die Godvreesendes van wie hulle geloof het, geen kwaad sal hulle tref nie, en hulle sal ook nie treur nie. Allah is die skepper van alle dinge, en hy het gesag oor alles. Aan hom behoort die skatte van die hemele en die aarde, en hulle wat nie in die tekens van Allah glo nie, hulle is die verloordes. Join me in episode number, afdeling number 7, and the next episode. Alhamdulillah.